Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspod. Goeiemôre en baie welkom by Stroom op. Dis Dinsdag 28 November, so 6 minute oor 7. En ons begin met ons nuusbulletin vanoggend. In hierdie bulletin, die DA versoek inligting van Eskom oor beweerde misleidende beurtkragskedules. Liesel de Jager se man word amptelik van haar moord aangekla en Israel en Hamas verleng die humanitêre wapenstilstand met 'n verdere 2 dae. Die DA het inligting van Eskom se stelseloperateur versoek oor beweerde misleidende beurtkragskedules. Die party bevraagteken Eskom se voldoening aan die nasionale bedryfskodes vir beurtkrag en is bekommerd oor moontlike skendings. Die DA vra 'n ondersoek om te bepaal of die kragvoorsiener opsetlik afwyk van regulasies en of sulke optrede 'n uitwerking op verbruikers het. Woordvoerder Samantha Graham-Maree sê nywerheidskenners wys daarop dat 12 uur beurtkrag per dag in sommige gebiede neerkom op fase 8, terwyl Eskom beweer dis fase 6. Die Raad vir Geesteswetenskaplike Navorsing se bevindings oor die 6de Suid-Afrikaanse nasionale HIV voorkoms, teenwoordigheids- en gedragsopname toon 'n positiewe traject in die stryd teen HIV. Die opname toon 'n prysenswaardige afname in HIV voorkoms van 14% in 2017 tot 12,7% verlede jaar, wat ooreenstem, verskoning daarvoor, met UN-AIDS se teikens. Sleutelhoogtepunte sluit in 'n 90% bewustheid rondom die HIV-status onder diegene van 15 jaar en ouer, met 91% wat op antiretrovirale behandeling is en 94% wat virale ladingsonderdrukking bereik. Ten spyte van die vordering duur streeks en demografiese ongelykhede voort wat deurlopende samewerkingspogings vereis. Die Hooggeregshof van Johannesburg het 'n bevel uitgereik dat die stad Johannesburg binne 3 maande die lewensomstandighede van slagoffers van die brand in Marshalltown moet verbeter. Die oorlewendes wat 3 maande gelede haweloos gelaat is deur die dodelike brand, is na tydelike skuilings in Denver verskuif. Die hofbevel beveel die aanbring van voorafbetaalde elektrisiteitsmeters, bykomende toiletgeriewe, 4 staanpype en nog 20 sanitasiegeriewe wat weekliks gediens word. Die munisipaliteit word ook aangesê om 'n sekuriteitsmaatskappy aan te stel om grondbesettings op die terrein te voorkom. Die man van die NG Kerk Suidkus predikant Liesel de Jager, wat in 2021 vermoor is amptelik van haar moord aangekla. Werner de Jager het gister in die Amanzimtoti Landdroshof in KwaZulu-Natal verskyn, waar die saak tot die 7de van volgende maand uitgestel is. Die 38-jarige de Jager is verwrig en haar lijk is in Oktober 2021 in die oprit van haar huis in Amanzimtoti gevind. Ian Cameron van Action Society sê hulle hoop geregtigheid sal geskied en dat die hofproses vinnig afgehandel sal word. Die militante groep Hamas het bevestig dat hy, dis eintlik die terroriste groep, behoort hierdie ding te lees. So kom ons maak dit sommer so in die lees reg. Die terroriste groep Hamas het bevestig dat hy ingestem het
om die 4 dae lange tydelike humanitêre wapenstilstand met Israel met 'n verdere 2 dae te verleng. Die aanvanklike wapenstilstand het gister verstryk. Tydens die 4 dae is 'n totaal van 69 gijslaars, hoofsaaklik vroue en kinders vrygelaat, met Israel wat 150 Palestynse gevangenes bevry het. Hamas sê die verlenging van die wapenstilstand is onder dieselfde voorwaardes as die vorige 4 dae. Qatar, wat die samesprekinge tussen Israel en Hamas bemiddel het die verlenging verwelkom. Finansiële aanwysers, die rand verhandel teen R18.61 teen die dollar, R20.40 teen die euro en R23.53 teen die pond. Bitcoin verhandel teen $37.198.25 en die prys van goud is $2.015.41 per fyn ons, terwyl Brent olie teen $80.06 per vat verhandel. Sien die goudpryse vir die eerste keer sedert gister weer in 'n lang tyd oor die $2000 per fyn ons gegaan en Brent olie het gister weer hier onder $80 rond gedobber. So kom ons kyk waarheen vat hierdie ons. Goeiemôre. Dinsdag 28 November, jy kyk na Stroom op, Nuuspod se daaglikse kommentaar op Koerantopskrifte en ander aanlyn nuus en sommer maar stories agter die nuus. Dit is immers die tuiste van Afrikaanse stories agter die nuus. Lekker om vir julle almal hier te sien, ook nuwe gesigte wat bykom en as ek terugkom, dan gaan kyk ons gou wat gaan met die sport aan. Aan wie laat jy die afhandeling van jou boedel oor? Die afhandeling van jou boedel. Jou afhanklikes se welstand mag letterlik daarvan afhang. Stel 'n spesialis van Eksekuteurs aan. Ons gespesialiseerde boedelberedderingsspan hanteer die hele proses, vanaf begin tot einde. Eksekuteurs bied boonop 'n produk wat alle boedelberedderingskostes dek en die las op jou geliefdes verlig. Vir gratis konsultasie in Afrikaans, SMS jou naam en van na 4469. Goeiemôre, ek is Johan Deploy en is tyd vir sportnuus. Dit was weer eens 'n hartseer dag vir Suid-Afrika in 'n wêreldbeker halfeindstryd nadat hulle 'n nederlaag van 3 paaltjies teen Australië gelei het. 'n Heldhaftige 100-tal deur David Miller het gehelp dat die Proteas 'n beskeie totaal van 212 bereik nadat hulle eerste gekolf het. Die Aussies het toe geantwoord deur blitsvinnig te begin met 62 deur Travis Head, voordat hulle na 137-5 teruggesak het. Kaptein Pat Cummins en Mitchell Stark kon egter na 'n harde stryd die wenlopies aanteken met nog 16 balle oor. Die Proteas kaptein Themba Bavuma sê hy is trots op hoe sy span aanhou veg het. I think our character came through there. The bit of resilience we always speak about. I think obviously looking at the results of the game, I think the way we started with the bat and the ball was probably the telling point, where we lost it quite badly there, and we always had to play catch up to get ourselves back into the game. Dis hierdie naweek 'n splinternuwe stilhou plek op die Formule 1 kalender, die Las Vegas Grand Prix. Die middelpunt van die wedren is 'n strook van 2 kilometer lank al langs die beroemde Las Vegas Strip, tuiste van al die vernaamste casino-hotelle. Die eerste oefensessie vind vanoggend Suid-Afrikaanse tyd plaas en die wedren om 8uur Sondagoggend. Ferrari veg om tweede plek in die vervaardigerskampioenskap en die Spaanse jaar Carlos Sainz sê hy kan nie wag om die nuwe baan te toets nie. Long straights, tight corners, reminds me a bit of Monza or Singapore, so hopefully better hopes. At the same time, it's such a different event, a different track, tarmac, curbs that we've never been, that it's impossible to predict who's going to be the quicker. But honestly, I cannot wait to jump in the car and drive the track and get on top of the car. Laastens tennisnuus, Servië se Novak Djokovic en Italië se Jannik Sinner is deur na die halfeindstryd van die ATP jaareindtoernooi in Turin. Wêreldnommer 1 Djokovic het gewen teen Pole se Hubert Hurkacz met 7-6, 4-6 en 6-1. Voor Sinner gewen het teen Denemarke se Holger Rune met 6-2, 5-7 en 6-4 om bo aan die groen groep te eindig met 3 oorwinnings uit 3 wedstryde. En dis jou Vrydagoggend sportnuus. Johan Deploy daar met die sportnuus vanoggend. Baie welkom aan almal
wat pas bygekom het. En ek sien Sharon skryf hier, so kom ons kyk of ons 35,000 subscribers kan kry voor Kersfees. Sy het daar 'n skakel geplaas en ek wil juis vanoggend vir julle baie dankie sê. Die syfers het so lekker mooi geklim hierdie laaste maand. Ons is nou op die oomblik 32,511. So in hierdie laaste maand het ons met amper 600 subscribers geklim. En ek is so dankbaar daaroor van almal wat gereageer het. Net weer, as jy nog nie gesubscribe is, ek weet daar is baie mense wat sukkel, maar Sharon hulle het daar vir julle 'n skakel waarop julle net kan klik en dan kom julle daarby, dan hoef julle niks te soek nie. Vat net daai skakel van Sharon. Mense, die rede waarom dit belangrik is dat julle moet subscribe. Ek het weer hierdie naweek of hierdie week wat verby is, sê 'n vriend van my het dit nooit besef nie. Maar dis geweldig belangrik dat as jy Nuuspod ondersteun, dat jy subscribe. Dit kos niks. Dit kos niks nie. Al wat jy doen is jy druk die subscribe knoppie, en al die ander knoppies ook, maar die belangrikste is, maar kom, ek gaan julle nou nie ekstra belas nie, die subscribe knoppie. Dit stel 'n mens bloot op YouTube se algoritme, dit bring jou vorentoe in die lyn en dit maak dat meer mense jou raak sien en dat jy vinniger kan groei. Hoe vinniger die kanaal kan groei, hoe beter vir my en jou. As ons die kanaal gevestig kan kry. My droom is om voor die helfte van volgende jaar by 50,000 uit te kom. Man, ek gaan hom groot party hou. Ek dink ek sal bereid wees om Poedelkaal hier in Ferrerstraat af te hardloop, van die watertoring af, van die watersokkerbal af, tot onder in die middedorp, en omdraai en terugkom, uit pure vreugde. Ek moet nie sulke beloftes maak nie, nou verras julle my. Wat hier 'n mooi gesig. Ek vat 'n sluk kaptein se moer, hier lag ek nou so lekker vir my eie grap. Nee, dit gaan glad nie 'n mooi gesig wees nie, man. Ja, ek spring nou deesdae hier, vandat ek nou hier bly, op Nelspruit het ek agtergekom, kyk, 'n swembad is nie 'n luukse op Nelspruit nie, dis absoluut noodsaaklik. So ek is regtig diep en innig dankbaar vir hierdie huis wat ek gekry het met 'n swembad. Want ek spring nou in hom in, maar nou oefen ek sommer ook in hom. Ek doen allerlei vreeslike oefeninge. Sommer vroeg in die oggend, voor ek gou begin voorberei hier. Die arme buurman van my moet seker wonder wat hel doen hierdie oom hier langs aan, want hy noem my oom. Dat ek 3 uur in die oggende hier in die swembad rondplas. Maar plas is 'n ander tyd. Maar ja, nou het ek al gewonder as die jong man hier oor die draad moes loop. Dis nie 'n mooi gesig. Maar nou ja. Ja, nee. André, dalk het ek die verkeerde een gespeel. Ek sal 'n bietjie kyk.
Maar kom ons kyk gou. Wag, ek gaan nou vir jou kyk. Kom ons gaan Landbou nuus toe, net hierna, laat ek ophou twak praat en Landbou nuus toe gaan. Dit is moontlik dat ek dalk 'n fout gemaak het. Ek gaan nou kyk of ek dit kan regmaak. Kom ons gaan kyk gou eers na vanoggend se koerantopskrifte voordat ons na die Landbou nuus toe gaan. En daar is hy. Die hooftrekke uit die belangrikste nuusblaaie. Business Day berig 'n raadslid van Volkswagen Suid-Afrika, Thomas Schuyfer, het die regering gewaarsku om die bedryfsomstandighede in die land reg te ruk, aangesien die redes vir die motorvervaardigers se teenwoordigheid in Suid-Afrika al minder raak. Beeld sê die berig oor die hofverskyning van die vermoorde dominee Liesel de Jager van Amanzimtoti se eggenoot Werner in verband met haar moord. Hy het in die Landershof in Amanzimtoti verskyn en sy borgtog aansoek sal op 7 Desember aangehoor word. Tweedens skryf die koerant Polokwane en talle ander dorpe in Limpopo het nou te midde van die hittegolf reeds vir dae lank nie water nie. Die hoë temperature wat ondervind word het 'n negatiewe uitwerking op die kragopwekkers en pompe by wateraanlegte en die situasie word deur beurtkrag vererger. Soweto berig die Sowetin berig die inwoners van plakkerskampe in Gauteng se lewensomstandighede is haglik terwyl die provinsiale regering miljoene rand bestee aan chemiese toilette. Die gemeenskapsfasiliteite word ook gekaap en aan families verkoop wat kan bekostig om R500 vir die gebruik daarvan te betaal. The Citizen skryf oor die swaard van slegte skuld wat oor die ANC se kop hang, wat die party selfs in likwidasie kan plaas. Die ANC skuld steeds R102 miljoen sedert die vorige verkiesing en die OVK sê 'n politieke party in likwidasie mag nie op die stembrief verskyn nie. Volksblad in Bloemfontein lei ook met die hofverskyning van Werner de Jager en tweedens is daar nuus oor 3 vriende, Jannie Du Plessis, Freddy Fourie en Jacques Jonker, wat saam met die Mungaf bergfiets uitdaging aanpak ter herdenking aan die kinders wat hulle aan die dood afgestaan het. Weskaap, die Burger het dieselfde berig as Beeld en Volksblad. Cape Times skryf oor die toerismebedryf in die Weskaap se planne om beurtkrag teen te werk en het nuus oor die ondersoek na die beweerde manipulasie van die rand. The Herald berig eerstens oor die nuwe ontwikkeling by Bayworld in Quebec. Die ou gekraakte tropiese poel word afgebreek om plek te maak vir 'n nuwe oceanarium kompleks. En tweedens skryf die koerant 'n voormalige inwoner van Quebec is onder die gijslaars wat deur Hamas vrygelaat is. Daily News skryf oor 'n gesin van 4 wat in Amanzimtoti vermoor is. Die polisie ondersoek die moontlikheid dat heksery met die moorde verbind kan word. En tweedens berig die koerant oor die DA-leier John Steenhuisen se besoek aan die Durbanse hawe en die party se aanbevelings om die chaotiese omstandighede reg te ruk. Dan die Witness in Pietermaritzburg wat oor die inhegtenisneming van Werner de Jager berig en ook oor die moord op die gesin van 4 en dan uit Namibië uit Republikein berig 'n maatskappy wil die Namibiese regering se plan verwesenlik om 'n hawe in die baai van Kaap Vria of Angrafria te vestig. 'n Omgewingsimpakstudie vir die projek is aangevra. Dis jou koerantopskrifte hier op Stroom op. Ek wil nou gou kyk. Ek sien Henk sê dit gaan 'n lang oggend wees. Wat het jy gedoen, Henk? Ek gaan nou kyk.
Wat is dit wat maak dat jy 'n lang oggend gaan hê? Ek kry gister 'n lekker boodskap, so kortetjie van Kali Jacobs af. Een sinnetjie, hy sê ek is ook jammer. En dit was 'n mooi oomblik geweest. Moenie bekommerd wees nie, ons het weer vrede gemaak, mense. Liefde seevier, altyd. Die lig oor die donker, seevier altyd, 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 altyd. Ek is nou nuuskierig waaroor gaan Henk se lang oggend. Colin wat nie halfpad wil stop nie, almal wil politieke punte skoor, sê Rian. En laat ek gaan kyk gou wat daar die sportberig was. Ek sal dit nou gaan kyk as ons in die advertensies ingaan. Ons moet nou in elk geval na advertensie toe gaan, so ek is nou binne enkele oomblikke terug. Ons gaan landbou nuus toe en vanoggend se storie handel oor die hawe chaos wat verder uitkring. Dis landbou.com wat so daaroor berig. Meyers klatvaar nie sy besoeke aan die Kaapstad hawe nie, maar die internasionale reuse skepe wat baie van Suid-Afrikaanse vrugte uitvoer, gaan wel sy diens aan die hawe aanpas. Adish Alawani, Meyers se bestuurder van mediaverhoudinge vir Indië, Midde-Ooste en Afrika, het die versekering gegee dat Meyers nie Kaapstad hawe skrap van sy lys van hawens waar skepe aandoen nie. Opeenhopings by Suid-Afrikaanse hawens beteken egter Kaapstad word ontkoppel van Meyers se FEW-diens. Dis die Verre Ooste en Wes-Afrika en 'n direkte toevoerderdiens via Port Louis in Mauritius word vanaf Desember ingestel. Die bewegings van vragte in en uit die Kaapstad hawe na die internasionale handelsroutes sal moontlik gemaak word deur transverskeping waar vragte van een skip na 'n ander op pad na die vrag se eindbestemming geskuif word. Dit word gewoonlik gedoen om seker te maak vragte bereik die eindbestemmings betyds om koste te bespaar in gevalle waar 'n hawe nie vragskepe kan akkommodeer nie of wanneer daar nie direkte roetes tussen die twee hawes is nie. Intussen het die DA gister 'n besoek afgelê aan die Durban hawe. Ek wil vir julle so 'n bietjie terugvoer daaroor gee. Want dinge lyk maar ook sleg daar soos by al die ander hawens in Suid-Afrika. En John Steenhuisen het 'n video of 2 geneem van sy besoek aan die hawe. Hier is hy. The 60,000 containers, we've just concluded an extensive aerial oversight of the Durban harbour and of course the ships that are waiting to get into port to determine the full extent of the South African ports crisis, which clearly threatens to paralyse South Africa's economy, to paralyse our container terminal operation and to halt the international trade in goods and to paralyse the retail economy ahead of the festive season. And I can confirm, after being up there, that the situation
is disastrous. The 60,000 containers that are aboard vessels just out to sea there are now piling up due to the collapse of the Durban port at the hands of Transnet, which has absolutely failed to maintain and upgrade port infrastructure for decades. This is despite the announcement by the President in October 2020 of Operation Vulindlela, which was an initiative between the Presidency and National Treasury to improve the operational performance of multimodal bulk infrastructure, bulk freight rail network, and the port system. 3 years down the line, with congested ports, a dysfunctional freight rail network, and truck queues stretching kilometers, the verdict is clear. Operation Vulindlela has failed, and it has failed spectacularly. According to the 2021 World Bank Index of Container Port Performance, which ranked the efficiency of 370 maritime ports around the world, Durban currently sits at 364 out of 370, and Cape Town at 365 out of 370. This means that under President Ramaphosa's presidency, this has become the worst performing country in container performance globally. John Steenhuisen wat daar praat, ek sit hom weer aan die woord, hier is nog 'n gedeelte van dit wat hy gesê het, nee, ek dink ek gaan dit skiep, en dan vat ek jou na daardie video toe, wat vir jou wys wat oor die hawe aangaan. Daar's nie klank by die video nie. Maar daar kan jy nou 'n idee kry van wat besig is om daar te gebeur by die Houer werf daar. En baie handelaars wat bitter benoud is oor die Kerstyd, goed wat nie inkom nie, lê alles daar in die hawe, dit kom nie deur nie, en vir baie beteken dit 'n baie groot verlies, wat vir hulle wag, hierdie Kerstyd. Dis die DA wat besoek aflê daar aan die Durbanse hawe. Ek wil gou vir jou hierdie stukkie syfer deurgee wat ek by Karen Richards kry op haar Twitter rekening. Dis die Suid-Afrikaanse South African Association of Freight Forwarders wat sê hierdie Transnet gemors by die hawens kos 124 miljoen rand per dag. Adding 10% to cost. In the medium-term budget, the finance minister acknowledged that Transnet's rail collapse is costing up to 5% of GDP or 1 billion rand per day, as estimated by the Gain Group. Hoor julle wat gebeur? Hoor julle wat 'n katastrofe is ons besig mee? Jou hawens is besig om te val. Jou spoornetwerk is klaar in sy glory in. Dis wat van staatsweë af gebeur. Ek sien op sekere plekke het Afriforum begin om vullisverwyderingsdienste in te stel, wat net aanduidend is van wat in die toekoms vir ons wag en hoe ons dinge gaan doen. Daar's talle goed wat deur die staat veronderstel is om gedoen te word, wat deur gewone mense weer oorgeneem gaan word en deur nuwe strukture gedoen gaan word. En ek vermoed
ons gaan ongelooflik baie hofsaake sien in die tyd wat kom, soos wat mense self goed doen, self goed vervoer, self vullis verwyder, self dienste lewer, gaan jy al hoe meer kry dat die staat hofsaake gaan maak teen hierdie mense. So ek vermoed daar wag 'n string hofsaake vir ons almal en 'n nuwe manier van dinge doen en dinge gedoen kry. Colin Hofman sê nou net daar, nou wonder ek hoe gaan die goed vervoer word, nou presies dit wat ons nou gepraat het, Colin, as die treine wel geloop het. Dink aan die chaos wat dit sal veroorsaak, as beurtkrag inskop en daai trein moet 2 uur wag voor hy verder kan ry. Kyk jou geluk nou, Colin, is, die treine ry nie. Hulle hoef nie nou bekommerd te wees oor beurtkrag nie, want die treine ry in elk geval. Dis altyd 'n silwer randjie aan 'n donker vol. Kom ons gaan gou dankie sê vir van ons borge hier op Nuuspod en dan is ons nou weer terug met die res van die nuus. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie en die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You verminder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Terug en Michael Fourie wat daar uit Clarence vir my waarsku dat hier baie mambas in Nelspruit dis inderdaad waar, hier's baie meer ook. Michael, wat redelik vir 'n mens risiko inhou sou jy in die verkeerde kant van so 'n slang beland. Maar ek moet jou sê, ek is nou gelukkig dat in die 2 jaar wat ek hier bly, bietjie meer as 2 jaar, het ek nou nog nie ontmoeting met 'n slang gehad nie. Maar in hierdie hitte, nou staan my deure en vensters oop. En toe ek gisteraand toe nou die lig aansit daar in my kamer, toe kry ek skoon so 'n rilling, en ek dink my goeie hel, want ek het nou net op die internet gelees, hulle sê mens moet oppas, hierdie tyd van die jaar, die slange kom in jou huis in, hulle soek koelte, en daar staan hierdie kamerdeur van my, wyd oop, hy maak na buite na die swembad se kant toe oop. Nou wonder ek slaap nou gewoonlik met die ding oop, deesdae in hierdie hitte, en toe het ek op gisterand toe, want in my kop, was daar skielik hierdie slang gewees, waar saam met wie ek nie wou slaap nie, maar, met dit bygesê, ek het 'n baie goeie vriendin, wat slangkenner, wildkenner is, en hulle het veral kennis oor slange, en sy het eintlik vir my baie mooi beduie, ek is op van die slanggroepe op Facebook, en omdat dit vir my baie interessant is, en dit help my leer om verskillende slange te identifiseer, en ons het ander dag 'n lekker gesprek gehad, waarin sy vir my beduie het, dat dit eintlik moet ons, as ons net verstaan hoe slange werk en operate, dan hoef ons nie bang te wees nie. En sy het byvoorbeeld vir my beduie, dat 'n slang, en ek dink ek het dit al vir julle gesê, maar 'n slang se
ryk afstand is nie baie groot nie. Dis nie asof hy 2 meter van jou af is, kan hy jou pik, nader spring en pik nie. En dat hy waarskynlik met 'n besemstok lengte nie naby jou sal kom nie. Nie naby genoeg om jou te kan pik nie. So dit in die eerste plek om te besef, maak dinge al heel wat makliker, en as jy nou gaan kyk na video's oor en oor van hierdie ouens wat slange vang, dan kom 'n mens agter, dis inderdaad so, dis nie asof hierdie slang die hele tyd gereed is om jou te pik nie, en as jy 'n redelike afstand van hom af bly, kan jy hom redelik veilig hanteer, en sy sê vir my, dit so eenvoudig soos vat 'n besem en vee hom in 'n boks in, en maak die boks toe, en dan kan mens hom nou gaan laat vrylaat. Ek sê nie julle moet dit doen nie, die rede hoekom ek dit vir jou vertel, is om vir jou onder die indruk te bring van dat daar nie so groot risiko daaraan is, as wat 'n mens altyd dink nie. Daar's baie mense wat al vir dae reg langs 'n slang gebly het, en het nooit agtergekom het tot hulle hom gesien het nie. En dan aan die ander kant sê hulle ook vir my, sekere slangwyfies is baie territoriaal, en hulle hou nie van ander slange en ander goed rondom hulle gebied nie. So wanneer hulle byvoorbeeld gewoond raak aan die gedeelte van 'n erf waar hulle by jou bly, dan leer hulle basies die honde se gedrag ken, die kinders se gedrag ken, almal wat beweeg en besef, dis nie gevaar hierdie wat hulle inhou, en daarom gaan hulle nie reageer nie. En wat die slang dan doen is, dan hou hulle die hele wêreld skoon van alles wat ongewens is in daardie gebied. Maar nou kry jy die slang, jy slat hom dood, of jy vat hom weg, gaan gooi hom in die veld in, en wat nou? Nou gee jy vir 'n nuwe slang kans om daar in te trek. En 'n nuwe slang is bietjie moeiliker as die slang wat daar gebly het. Better the devil you know. So iets. Maar nou ja, net maar om te onthou, maar nou nie onmiddellik probeer om 'n slang dood te maak nie. Dit is onnodig, en daar is maniere om hierdie gedoen te kry. Ek weet ons is almal bang vir slange, maar dit is 'n baie noodsaaklike deel van ons bestaan. So ek gaan daai vriendin kry om bietjie met ons 'n onderhoud oor slange te doen, en daar vir ons hier op Nuuspod presies te wys hoe om met slange te werk. Ons ander storie vanoggend gaan oor Action SA. Nee, voordat ons na Action SA toe gaan, wil ek vir jou hierdie stukkie malligheid wys. Dis nou die soort morele kaliber wat die nuwe Suid-Afrika help vorm het. Hoor bietjie hier. Ek hoop jy sit of lê, want party van julle gaan uit julle skoene uitgeskok word om te hoor wat Ronnie Kasrils te sê het. Hier kom hy. Maak hom vir jou groter en begin. The attack, brilliant, spectacular guerrilla warfare attack, which will go down in the annals of guerrilla warfare and resistance, along with the Vietnamese and others. They surprised the Israeli Gaza division that has locked them in, that controls the beleaguered Gaza, and has been responsible for killing, murdering, maiming Gaza people in 5 previous all-out wars, where so many children and women died, and you know about all that.
They sweat on them and they killed them. And damn good, I was so pleased. And people who support resistance applaud it. Absolutely. If we had been able to spring a surprise on the Boers and knock down 100 of them, the people would have been rejoicing to the rooftops. It's a struggle, the armed struggle, and in international law, the occupied people are agreed, it's accepted international law, that they have the right to that kind of resistance. For sak's fake, kyk ek glo daarin om dat elke ou die reg het om sy mening te handhaaf. Maar blikskottel. Daar's party ouens wat jy net op jou tande moet kners om hulle aan te hoor. En ek dink hierdie enetjie van Ronnie Kasrils is een van daai goed wat 'n ou op jou tande moet byt as jy wil hê hy moet sy vryheid van spraak kry. Kan jy glo, hulle wil 'n 19-jarige seun, jong man, op die rooi tapuit laat verskyn, oor hy gesê het sy helde is die soldate van Israel. Dis al wat hy gesê het. Maar ou soos Ronnie Kasrils is vry om uitlatings soos hierdie te maak. Dis die morele kaliber wat help bou aan die nuwe Suid-Afrika sedert 1994. Beskryf Oktober die 7de as brilliant, spectacular, will go down in the annals of guerrilla warfare and resistance. And I felt so happy. Ja. Ons volgende stukkie nuus is uit Rustenburg, uit Impala Rustenburg, wat gisteraand laat weet het, dat daar 'n ernstige veiligheidsinsident is by, dit is gistermiddag by 11 Skag, Impala Rustenburg in Noordwes. 11 mense, dink ek as ek die getal reg onthou, die paramedics, laat ek net sien, hulle sê hier, the rope is connected to the personnel conveyance which hoists employees up and down the shaft. The conveyance comprised 3 levels, each with a capacity to carry 35 personnel. Initial reports indicate that there have been several serious injuries, but an accurate assessment of the full human impact of the accident is not currently possible, given the complexity of the rescue operation. Following the incident, the paramedics and our proto teams were immediately mobilized. They have accessed underground workings and the 2 upper levels of the conveyance have been cleared. The rescue is now focused on vacating the lower level. The safety of our employees is paramount and we are providing all possible support to those involved and working closely with the relevant authorities. Hulle gee nie die presiese besonderhede hier nie, maar volgens Yusuf Abramji is daar, word daar gesê dat meer as 100 mynwerkers ondergronds vassit as gevolg van hierdie probleem. Ons sal deur die loop van die dag kyk hoe verloop hierdie ding en waarheen dit gaan, want daar was nog nie ander nuus daaroor gewees vroeg vanoggend nie. So ons sal later moet kyk
hoe hierdie ding verloop en wat die omstandighede daar is, waar hier meer as 100 mynwerkers is, wat vasgevang sit ondergronds. Net hierna is ek terug, en dan gesels ons verder oor nuus. Die leier van Action SA, Herman Mashaba, is op die oomblik besig om die noordelike grens te besoek, as deel van 'n oorsigbesoek wat hy aan die grense van Suid-Afrika bring. Die party besoek die grense van Suid-Afrika as deel van 'n verkiesingsveldtog, en hulle was gister daar in die noorde gewees. Wel, hulle is nog steeds daar. Hy is vanaand op Pietersburg. Dan sal ek onderhoud vanaand 8 uur met hom kan opneem, wat ons môreoggend gou kan speel in stroom op. Maar hulle doen 'n besoek daar en dinge lyk maar sleg. Ek wil vir julle dit wys sodat julle uit die oog van Action SA kan sien wat daar aangaan. Onthou, ons het al vroeër vele kere in die verlede berig oor daardie gehekelde grensdraad daarbo tussen Suid-Afrika en Zimbabwe. Herman is daar en hy sien dit met sy eie oë, en ek gaan vir julle so 1 of 2 van hierdie video's van hom wys waar hy verslag doen oor wat hy daar aan die noorde van die land by die grens tussen Zimbabwe en Suid-Afrika As South Africans, we are facing this. Fellow South Africans, currently at the recently built fence, 2-3 years ago, which I think cost something like 38 million rands. This is what we are observing at Beitbridge border post, as you can see for yourself. I don't have to explain any further. Here's the evidence why, as South Africans, we are facing these porous borders, people coming in and out of our country as in how they wish. Fellow South Africans, current. Dis Herman Mashaba, en hy het ook gewys daarop hoe dat daar van daardie mense is, wat terwyl hy daar is, sien hulle hoe mense oor die grens loop, maar hier's nog 'n kort verslaggie van hom af. But here we are. At the side to that is that we've just really spent time, you guys witnessed them actually saying we must be 200 meters away from the actual border post. But here we are at a site where people of Zimbabwe or coming from wherever, because it's not only Zimbabweans really using these porous borders. Here's a fence built a few years ago by the Lil at the cost of 38 million rands. So having actual border to people going in and out of there is just really a formality. The people have got complete access to come into South Africa as and when they like. I guess we must be the only country in the. Hier is nog 'n video van hom. Nee, dis die video wat ons gespeel het, wat deur SABC News gespeel is. Ek wil gou kyk, daar is 'n ander video waarin hy ook hieroor praat, en hier is Herman Mashaba weer. Them after 50 years. We reject it. For those who are calling for a borderless
Africa. Please let them go and start it somewhere. South Africa will see them after 50 years. This is not the time for anyone to tell us our country is not a sovereign country. They want borderless South Africa. Why would they want to start it here in South Africa? A country with the highest sustainable unemployment rate in the world. Let them go and try it somewhere else. Maybe in 50 years' time, then they can come and talk to us to whether South Africa is in a position to join the borderless Africa that they are talking about. That being said, let me give Daar's een waarin hy wys hoe daar mense oorkom terwyl hulle daar staan. En net so is jy in Suid-Afrika. Terwyl jy staan en kyk, is Patricia de Lille se gehekelde draad daai. Die ANC se onvermoë om te regeer. Die ANC se onvermoë om reëls neer te lê en te handhaaf. Hier is een waar hy wys hoe dat die kameras, die veiligheidskameras by die grens, grond toe wys. En dan laaste een wat ek vir jou gaan wys. Herman Mashaba, wat so praat oor daardie swak grensbeheer in die noorde van die land en dan kla oor die ANC wat niks doen daaraan nie. Die wys op die onvermoë van die regering om hulle werk te doen. En dis belangrik om dit raak te sien. Ek is bly Action SA doen dit. Ek besef is alles maar politiekery, maar hey, dis politieke partye. En ek dink dis die tipe goed wat 'n mens moet uitwys. Net om 'n punt te maak hier uit, ons is baie geneig partykeer om te maak asof hierdie net 'n wit ding is, of net wit mense hierdeur, sommige van ons, hierdeur geraak word en hierdeur benadeel word. Maar mense,
hierdie ding slaan wyd en hard. En almal van ons word geraak. Almal van ons word geraak. En ek wil hierdie video vir julle wys om die punt deur te bring. Dat ons moet besef dat en ek het dit gister ook gesê, ons kan eintlik, dis hoekom ons nie kan bekostig om 'n julle en 'n hulle en 'n hulle, die enigste hulle en julle moet die makmoegoes van die ANC wees. Die res van ons is die mense wat wil hê Suid-Afrika moet werk. Luister gou na die ontsteltenis van hierdie man oor die onbevoegdheid van die Suid-Afrikaanse regering. Wag, ek plaas hom gou vir jou oor. Hy het gaan vashaak, so ek gaan hom net gou vir jou oorplaas, sodat jy saam met my kan gaan kyk. Daar is hy nou, ek plaas hom oor, en jy kan nou kyk na die ontsteltenis van hierdie man. Dear President Ramaphosa, Minister Godan, Minister Ramaphosa, and Minister Mandashi, I come to you humble and contrite. My 73-year-old mother lives with one healthy lung and requires oxygen 24/7 in order for her to breathe. She has an oxygen machine that helps her breathe, and it needs electricity in order for it to run. When the power is off, she is dependent on an oxygen tank, which enables her to breathe for the duration of the load shedding. She pays for this oxygen tank out of her pocket with her pension money. Now please, explain this to me. How the fuck do you fucking expect her to fucking breathe when fucking Eskom, which you are all fucking responsible for, switches off power for 4 fucking hours at a time, 3 fucking times a day? And the fucking government employees medical scheme GEMS refuses to fucking authorize payment for her fucking oxygen supply because they don't fucking think that she needs it. Whereas the doctors think so. How the fuck do you sleep at night knowing that you might be fucking responsible for the deaths of South African citizens? You are not fucking getting my fucking vote come 2024. Sack! You people are cruel. You people don't care about South Africans. You people do not deserve our vote. You don't deserve to be in government. You are cruel. Sack. Sack. Vat so julle makmoegoes. Mense, die ANC, hierdie krisis raak wyd. Dit slaan wyd. Dit slaan almal van ons wat streef na orde. Almal. Al hoe meer sulke stemme soos hierdie wat jy hoor. Al hoe meer mense wat laat weet dat hulle gefrustreerd is. Nou ja, dit bring ons aan die einde van vandag se program. Ek gaan vir julle vanmiddag 'n nuusfokus sien, andersins vir die res van julle môreoggend in stroom op om 7 uur. Net ter voorbereiding, laat ek solank vir julle sê, Vrydag gaan daar geen uitsendings wees hierdie week nie. Ek vat so 'n bietjie af van donderdag middag af,
vat ek so 'n bietjie af om 'n paar persoonlike goed te gaan uitsorteer, wat 'n mens nooit kry nie, en dan gaan ek vir die res van die naweek maar my gewone op plek wegkruip. Maar Vrydag is daar geen uitsendings nie, van donderdagmiddag af. Donderdagmiddag sal daar nie 'n nuusfokus wees nie, en Vrydag ook nie 'n stroom op nie. So ek laat weet net vir julle, solank sodat julle kan voorberei, en Colin sal vir ons 'n brief stuur, wat ons maandag, komende maandag gaan lees, in plek van Vrydag. Groetnis, alle heil en seën, steek om stinkie, wees lief vir mekaar, ons praat weer môreoggend verder. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspod. Aan wie laat jy die afhandeling van jou boedel oor? Die afhandeling van jou boedel. Jou afhanklikes se welstand mag letterlik daarvan afhang. Stel 'n spesialis van Eksekuteurs aan. Ons gespesialiseerde boedelberedderingsspan hanteer die hele proses, vanaf begin tot einde. Eksekuteurs bied boonop 'n produk wat alle boedelberedderingskostes dek en die las op jou geliefdes verlig. Vir gratis konsultasie in Afrikaans, SMS jou naam en van na 4469. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie, en die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You vir minder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel, sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za.